Hallo. Ek wil graag iets lees. Ag jy weet, ons kies nie ons wonde nie. Maar ons kan 'n manier vind om met ons vlerke ons wonde saam met ons te vlieg en te omseil. So ek wil graag ook vir julle 'n gedig lees. Die gedig se naam is Lise se vere, 'n uittreksel daarvan. Ek sien 'n vrou in sy rong op die strand. Sy plant vere in die sand. Getreiter deur die woeste wind, huil die brander saam oor haar binnekind. Met vere in haar hare en kinders in haar jas, blaas haar flitsende oë bosse aan die brand. Blou duikertjie spore in die as op die sand. Sy skryf gedigte met stof, seesand in die wind. Van loslie goedjies verskuil in 'n laai, warrelwind verwagtinge deur mekaar gewaai. Ek sien haar dans, kaalvoet en vry, in die middel van die middel, loslyf en bly. In pasgebore skaduwees, glibberige stukke menswees, in woorde wat soos vere lees. Vrou van vere en vuur, dit is in hierdie teeruur waar woorde en metafore in die nageboorte van hoop saam met die groot ewige vrou in die woestyn loop. Baie dankie dat ek dit met julle kan deel en dat ek ook net op hierdie stadium my laaste gedagte wat ek vanoggend neergeskryf het in Engels wil hiermee afsluit. En dit is: We can't choose our wounds, but we can choose to wing ourselves with wonder. Is dit nie pragtig nie? Ons gaan praat oor die vlerk van die vrou, ek en Petronel Baard, op die 10de Augustus by die Kunsklassiek in Oudtshoorn. Ag, is sommer so 'n gratis praatjie met liefde van ons hart vir alle vroue. En daarmee bedoel ek nie net vroue anatomies nie, maar die vrou in wat ons in ons almal leef, man of vrou. Die anima, die vroulike archetipe, die vroulike persona, die vroulike wese, die vroulike aspek, die essensie van die vroulike. Baie dankie.